Kry slegte nuus. Talia moet weer 'n moeilike besluit neem en Delia sukkel met haar emosies. Dis jou binnelanders voorskou vir 17 tot 21 November en glo my, die week gaan niemand onaangeraak bly nie. Hey almal, dis Jacques en jy kyk na TV-praatjies. As jy van binnelanders hou en nie 'n oomblik van die drama wil mis nie, maak seker jy teken in en druk daai klokkie, want elke week bring ek vir jou die nuutste voorskoue. Kom ons spring sommer dadelik weg met Maandag se episode, Maandag 17 November. Ys gee vir LJ 'n bietjie raad, want hy sien dat LJ probeer om vir Talia te ondersteun. Intussen moet Hugo slegte nuus aan Ad breek en as ons Ad ken, weet ons mos, hy hou nie daarvan as dinge buite sy beheer gebeur nie. En dan besluit Letitia en Rian dat genoeg is genoeg. Hulle gaan vir Amor konfronteer. Die vraag is net, gaan sy alles erken of gaan sy weer haar ou manipulerende self wees? Dinsdag 18 November. Amor kan eenvoudig nie meer stil bly nie. Sy deel haar vermoedens met Johan oor Delia. Ons weet nou al dat Amor en Delia nie mekaar kan verdra nie. Wie gaan eerste bo uitkom? Intussen vra LJ vir Louis vir werk en dis nogal interessant, want dit wys dat hy besig is om sy lewe reg te ruk, selfs te midde van al die drama met Talia. Maar die groot bom van die dag, Ad weier om Letitia se besluit te aanvaar. Woensdag 19 November. Talia staan weer voor 'n moeilike besluit en LJ is stom geslaan. Dis duidelik dat haar pad nog lank nie maklik gaan wees nie. Letitia aan die ander kant sit haar voet neer met Ad. Sy het 'n besluit gemaak en niemand gaan haar van plan laat verander nie. Delia worstel steeds met haar emosies. Ek wonder of sy nie begin twyfel oor haar besluit om die kosters tot 'n val te bring nie. Sy moet weet, dinge gaan nooit weer dieselfde wees nie. En dan die interessante een. Ella lees Johan se gevoelens heeltemal verkeerd. Dink julle dat iets weer gaan opvlam daar tussen die twee? Hulle sê mos, daar's 'n dun lyn tussen liefde en haat. Donderdag 20 November. Ad probeer alles doen om dinge maklik te maak vir Letitia by Konrad se huis. Ella probeer vriendeliker wees teenoor Johan, maar die twee bly koppe stamp. Vrydag 21 November. En ons eindig die week met 'n paar groot verrassings. Lia gee vir Tertius 'n harde tyd en dan Rian se privaat speurder is kort op iemand se hakke. Wie? Dis nog nie duidelik nie, maar as ek moet raai, dink ek dis Amor. En uiteindelik deel Konrad groot nuus met Ad. Of dit goeie of slegte nuus is, weet ons nog nie, maar het gaan beslis die volgende week se episodes beïnvloed. En dit is jou binnelanders voorskou vir 17 tot 21 November. As jy dit geniet het, druk asseblief daai like knoppie. Laat weet in die kommentaar wat jy dink gaan gebeur en moenie vergeet om in te teken nie. Ek's Jacques en jy het gekyk na TV-praatjies, waar ons elke week die wêreld van binnelanders oopvlek. Tot volgende keer, bly nuuskierig en bly kyk.